Hi, raai wat 'n verrassing het ons gekry toe ons by die huis gekom het. Ons het 'n nuwe kuikentjie aan die uitbreek. Kan nie wag nie. Moet haar 'n bietjie help om haar toppie te breek want sy's nogal swak. Sukker. Maar die bloed is nie noodwendig ernstig nie, want daai bietjie bloed is maar net die blood veins wat om die eiers, sien julle.